Vir die van julle wat dit dalk nog nie weet nie, dis weer tyd vir Marula Makiti 2015. Ek is Leandri Smil, hierdie is Fasti. Fasti, vertel ons bietjie meer wat se kunstenaars hierdie jaar kan verwag word by Marula Makiti. Wel Leandri, ons het 'n propvol skou wat voorlê. Ons het vir Blackbird, ons het die manne van energie, ons het vir Bobby van Laarsveld, ons het vir Anita Du Plessis. Maar Leandri, as ek reg onthou, is jy ook daar, is jy nie? Ja, dit is 100% reg. Ek tree ook op die Vrydag aand en die Saterdag aand. Julle kan my Facebook bladsy Leandri Smil gaan dop vir meer inligting. En Fasti, jy tree ook op by die Marula Makiti. Beslis, ek doen. Ek is Vrydag en Saterdag 30 en 31 Januarie te sien by die Marula Makiti wat plaasvind net hier by Bergvlam Hoërskool. Ons wil julle graag uitnooi om hulle webwerf te gaan besoek www.marulamakiti.co.za vir meer inligting. Maar Leandri, ek dink dit is tyd om te Makiti, dink jy nie so nie? Ek dink verseker so. So julle kan dit nie mis nie. Sien julle 30 en 31 Januarie. Moet dit nie mis nie. Sien julle daar. I called you up, I heard you were aching, and life's got you down on your knees. I wanna pick you up from way down where you're shaking. Tomorrow's not as bad as it seems. And though the cares of the world are hanging on your shoulders, those clouds might blow right by. Don't let your fears overshadow your boldness. Hey, don't stress. And don't